Goed, ek lyk vanoggend natuurlik of ek deur Plascon gesponsor is, maar kom ons gaan aan. Nou onthou wat ek weer gesê het. Hierdie energieveld waarin ons bly, ons is deel daarvan. Ons vibreer, elke sel in ons liggaam vibreer. Alles werk volgens vibrasie en dit is al waarop hierdie univers reageer. En dis hoekom dit reageer op daai spontane reaksie, daai ware inner dialogue, daai innerlike gesprek waarmee jy in jou kop besig is, wat jy regtig op fokus, wat jou hoof fokus is, dit reageer daarop. En nie op jou woorde nie, want ons kan baie keer iets praat, maar ons regte oortuiging is iets anders. Jy wil graag oorvloed hê. Jy wil graag 100% genesing hê. Maar as jy kry, dan fokus jy op die feite en die realiteite, op die kwale of op daar is nie geld nie. En as jy daarop fokus, dan kry jy meer daarvan. Met ander woorde, jy stoot daai oorvloed weg. Jy stoot daai gesondheid weg. Dis soos dit werk.